Vader God, mag u woord vandag, Here, soos reën op elke een van ons kom val. En mag u Vader soos 'n boom van die lewe in ons almal begin groei. Amen. Geliefdes, die vers waaroor ek vandag met julle wil praat is 'n bekende vers in Lukas 22. Dis 'n vers waarmee ek nou al 'n geruime tyd mee besig is en waarmee ek stoei. Ek dink stoei is die regte woord daarvoor. En dit is woorde wat Jesus vir Petrus sê. Lukas 22 vers 31. As julle 'n Bybel voor julle het, maak hom gerus oop en lees saam met my. En die Here sê: Simon, Simon, kyk, die Satan het vurig begeer om julle soos koring te sif. Maar ek het vir jou gebid dat jou geloof nie ophou nie. En as jy eendag bekeerd is, moet jy jou broeders versterk. En hy het vir hom gesê: Here, ek is gereed om saam met u selfs in die gevangenis en die dood in te gaan. Maar hy antwoord hom: Petrus, die haan sal vandag nie kraai voordat jy 3 maal geloon het dat jy my nie ken nie. Jy sal my verloon, Petrus. Ek wil vandag of vanoggend eintlik bietjie praat oor hierdie begin van die vers hoofsaaklik, waar Jesus sê: Simon, Simon, kyk, die Satan het vurig begeer om julle soos koring te sif. So teen hierdie oomblik, hierdie vind plaas die aand voor Jesus se kruisiging. Tot en met hierdie oomblik is stap Petrus nou al vir 3.5 jaar saam met Jesus. En die aand voor sy kruisiging het hy hierdie gesprek met Petrus en Jesus sê vir hom: die Satan is besig om jou vurig te sif. En dit is 'n interessante gedagte, want mens sou dink teen hierdie tyd in Petrus se lewe moet hy redelik uitgesort wees, nê, soos wat ons daaroor dink. Maar daar is nog duidelik 'n klomp dinge waarmee Petrus as 'n persoon en as 'n karakter vir ons mee worstel. So hy gaan deur hierdie proses van sifting. Nou hierdie is 'n proses waarvan ons baie spesifiek ook lees in die Ou Testament. Dis die proses van threshing in die Engels. Of byvoorbeeld koring wat gedors word. En dit dui eintlik op 2 prosesse, nê. Die skrif noem dit threshing en winnowing. Julle sal dalk bekend wees met die 2 prosesse. Maar die punt van hierdie proses is dat daar, wanneer koring geoes word, dan moet die koring van die kaf geskei word, nê. So kom ons praat gou oor threshing, of wanneer koring gedors word. Wanneer ons koring of gars groei in die velde, wanneer dit oestyd kom, dan word al die koring in gerwe afgesny en dan word daar 'n dorsvloer gemaak in die veld. Dis 'n baie harde oppervlak wat hulle bietjie stamp en dan word die gerwe van koring gegooi op die dorsvloer en dan word daar diere gekry. En ons lees dan spesifiek in die skrif dat hierdie diere is hoofsaaklik donkies. Die diere of die donkies word dan gekry om op hierdie dorsvloer te kom loop met hulle skerp, harde, swaar pote. En hulle kom trap op hierdie gerwe. Nou moet jy net gou 'n bietjie onthou, wat is 'n koringgerf vir ons in die skrif as 'n simbool? In Matteus 13 praat Jesus oor in die gelykenis van the weeds and the grain. Dan praat hy sê hierdie graan of hierdie koring is 'n simbool van die seuns van God, nê? Nee? Dit is ek en jy wat in ons regmatige posisie in Christus begin opstaan. So ek en jy is koring, want koring is ook dan die produk waarmee brood gemaak word. En ons is almal deel van hierdie brood wat gebreek moet word, nê? Nee? So ons is hierdie koring wat gegooi word op die dorsvloer. En dan is daar hierdie donkies wat op die koring kom trap. En interessant genoeg word die koring se vrug, die, jy weet, waar die koring nou uitgroei, word die hoof of die kop van die koring genoem. En dan kom die donkie en hy kom trap bo op hierdie gerwe se koppe van koring. En hulle verbreek die koppe hier op die dorsvloer. En dan maak dit die koring en die kaf los van mekaar. So kaf is die omhulsel van 'n koring se kop of 'n koring se vruggie. Dit is daardie vleeskleurige
bedekking wat alle koring dra. Dit is eintlik maar 'n bedekking van beskerming, kan jy sê. Dit is waarmee hy groei en waarmee hy groot word om hom te bewaar teen eksterne elemente. En teen oestyd is hierdie kaf van geen waarde nie. So, dit word hierdie dooie omhulsel, wat oneetbaar is. So as jy koring wil gebruik of as jy brood wil bak, moet jy die kaf verwyder van die vrug af, van dit wat werklik waardevol is. En soos wat die donkies loop, breek hulle die koppe, sodat die kaf kan begin losraak. En dan kom 'n tweede proses in hier, en dit is die proses van sifting, of die proses van winnowing in Engels, waar die mense dan dit binnenin al hierdie gebreekte koring vat, en hulle gooi dit op 'n sif, en hulle sif dit, nee? Soos wat ons dit nou al gesien het, en dan kom die wind, sê die skrif, en dit waai al die kaf weg. So hulle gooi dit ook so 'n bietjie in die lig op, want die koringkoppe is altyd swaarder as die kaf, en dan waai die wind al die kaf in jou lewe weg. Nou ek dink dit is 'n vreeslike mooi beeld hierdie. Jy weet, hoe meer ek daaroor dink, hierdie hele proses van threshing, die proses van winnowing, waar die koring en die kaf van mekaar geskei moet word, is dalk 'n beeld van ons almal se lewens. Ek dink jou lewe is 'n dorsvloer, die plek waar God die koring en die kaf in jou lewe wil kom skei. Ek dink jou roeping is 'n dorsvloer, 'n proses van sifting. Ek dink jou huwelik is, jou ouerskap is, jou verhoudings met mense is 'n proses van sifting, 'n process of threshing. Hoor bietjie hoe mooi is hierdie in Micha 4 vers 12. Die profeet Micha profeteer en hy sê: "Maar hulle ken nie die gedagtes van die Here nie en verstaan nie sy besluite dat hy hulle versamel het soos gerwe op die dorsvloer nie." So geliefdes, die hele Israel, ek en jy wat deel vorm van hierdie uitverkore volk van God, né, word as gerwe gegooi. Ons is ook gerwe op die dorsvloer, and God comes en hy kom breek ons soms. Hy kom trap bo op ons koppe, sodat die kaf van die koring in ons geskei kan word. Want dit is baie moeilik vir my en jou soms om te onderskei wat is kaf en wat is koring. Want dit is 'n omhulsel waarmee jy jou lewe lank al dalk stap, hierdie kaf. Nou wat vir my so mooi is rondom hierdie oomliks, Simon, die Satan het vurig begeer om jou soos koring te sif, maar ek het vir jou gebid, Simon, dat jou geloof nie ophou nie. En as jy eendag versterk is, as jy eendag bekeerd is, moet jy jou broers gaan versterk. Jy weet wat vir my so uitstaan rondom hierdie vers, is dat Jesus nie hierdie oomlik en proses van sifting, van threshing, verwens nie. Dis amper asof hy dit verwelkom. Dis amper asof hierdie proses waar hy gesif word vir Petrus regtig baie belangrik is. En dit is amper asof dit hom by 'n draaipunt in sy lewe bring waar dit vir hom 'n totale nuwe verhouding met God kom begin oopsluit. Hy verwelkom dit, Jesus. En as jy hierdie gedeelte lees van Jesus en Petrus, dan laat dit mens eintlik vreeslik dink aan 'n ander verhaal waar Satan ook baie spesifiek sif, né? Dit moet jou laat dink aan Job. Ek meen, Job is dalk een van die mooiste voorbeelde waar iemand gesif word in hulle lewe, sodat die koring en die kaf van mekaar geskei kan word. So Job, in die boek van Job, dalk een van die moeilikste boeke vir ons om te lees, omdat dit so konfronterende waarheid vir ons inhou. Job is 'n godvreesende, opregte man, wat nooit afwyk van die goeie in sy lewe nie, en hy verval nooit in die slegte nie. Ek het 'n paar jaar terug het ek 'n lering oor Job gegee, wat Job se verhaal vir mens eintlik totaal nuut begin inkleer. Maar wat plaasvind is dat die Satan ewe skielik die teenstand daag op in Job se lewe. En maak hierdie aantuiging dat Job God bloot dien op grond van alles wat God vir Job gee.
En God gee dan toestemming, né? Soos in hierdie vers met Petrus. God gee toestemming dat die Satan vir Job gaan sif, gaan skud. En dis presies wat Job dan deurgaan. Die Satan kom en daar's al hierdie teenstand in sy lewe. Job verloor alles wat vir hom waardevol is in sy lewe. Hy verloor al sy besittings, hy verloor al sy dienaars, hy verloor sy huise. Dit wat vir hom kosbaar is, verloor hy in hierdie siftingsproses. En wat ons dan agterkom in die boek van Job, is dat Job verloor sy geloof spesifiek. Hy verloor sy perspektief op wie God is. Hy kan nie vrede maak met hierdie ding wat met hom gebeur het, dat God alles van hom af weggeneem het nie. Hy kan nie vrede maak en God versoen dat God wat 'n goeie God is, hierdie aan hom gedoen het nie. Dit vat hom letterlik 33 hoofstukke van worsteling om tot by 'n plek te kom waar hy besef dat dit wat met hom gebeur is, goed is. Nou geliefdes, hier is 'n baie spesifieke vers wat ek vir julle net wil lees. In die begin al, wanneer Satan opdaag, dan sê Satan vir God die volgende woorde. Het u nie self hom en sy huis en alles wat hy het aan hom, aan alle kante rondom hom beskut nie? Die werk van sy hande het u geseën en sy vee het sterk vermeerder in die land. En dan wil ek net vir julle Job 1 vers 11 lees in die Engels. Put forth thine hand now and touch all that he has and he will curse thee to thy face. So Satan sê vir God, hy wat Job is besig om jou te dien op grond van alles wat jy vir hom gee. Hy is beskut aan alle kante. Nou hierdie is vir my so belangrike woord, hierdie woord beskut wat hier voorkom. Hy het 'n omhulsel, hy het 'n gemakzone, wil ek dit vandag noem. Sy verhouding met jou is baie gegrond op die gemaklikheid waarmee hy sy lewe tans lei. En as jy net aan hierdie beskutting van hom raak, sê die Satan, sal hy jou in jou gesig vervloek. Yes, like. So, en dit is dan wat gebeur, hy vervloek God op grond van die feit dat God sy gemakzone van hom af verwyder het. So kragtige beeld. En ek dink persoonlik, hierdie is presies ook wat met Petrus gebeur. Ons sal nou kyk hoe dit ontvou. Terug by Petrus, né? Die Satan is besig om hom te sif, maar Jesus verwens dit nie, Jesus verwelkom dit. Jesus sê mooi, ek het vir jou gebid, dat jou geloof deur hierdie proses nie ophou nie. En as jy eendag bekeerd is, moet jy jou broers versterk. Jy sien, Jesus bid vir hom, dat sy geloof in die sifting nie verlore gaan nie. Hy moenie na hierdie sifting wat gaan plaasvind, kyk uit 'n plek uit, waar hy voel asof God hom probeer indoen of te nakom nie. Hy moet geloof behou dat hy wat Jesus is nog steeds hierdie diep liefde het na hom toe. En hoe hy wat Jesus is 'n baie spesifieke agenda het met hom. En dit is amper asof die sifting dan hierdie deur word tot 'n totale nuwe verhouding met hom. Maar Petrus se oog moet reg wees. Amen. En geliefdes, wat ek net besef is dat God met al die siftings in my en jou lewe dat Jesus dieselfde gebed vir ons het. Alhoewel jy gesif word, verwens hy nie die sifting nie. Hy verwelkom die sifting. Maar hy bid dat ek en jy geloof sal behou daarin om sy goedheid raak te sien. Want dit is die goedheid van God wat hierdie ding oor jou pad dalk bring. Nou geliefdes, wat ons moet besef vandag is dat God, die God wat ek en jy dien, is 'n God wat sif en 'n God wat skud. Nou ek en Ben Pienaar, ek sien Ben is hierso, ek en hy het so 'n maand en 'n half terug het ons 'n podcast opgeneem en ons het spesifiek gepraat oor die God wat skud. So hierdie woord sluit eintlik so mooi aan met dit wat ek en hy en eintlik hy destyds gebring het. God is 'n God wat skud. Of wat sif. In Hebreërs 12, dan sê God, hy beloof ons, hy sal hierdie aarde en die hemele nog een keer skud. Is hierdie 'n woord, hoor. En hierdie is 'n woord wat hy
wat 'n paar duisend jaar al terug in die vlees geskryf is, en elke persoon wat dit lees, is dit 'n waarheid vir hulle in vandag. En soos wat ek en jy oor hierdie vers dink vandag, is dit 'n waarheid vir my en jou. God beloof ons, hy sal ons nog een keer skud. Hy sal ons nog een keer sif. Nou wat so mooi is, is om raak te sien dat die ganse Bybel is 'n sifting. Die ganse Bybel is hoe God die mens kom skud, sodat die kaf en die koring van mekaar geskei kan word. As jy nou teruggaan na die verhaal toe van Noag, die hele verhaal van Noag is 'n verhaal van sifting. God kom hanteer die boosheid op die aarde. Nee? Dieselfde ding gebeur met Sodom en Gomorra. Ek meen, dis dalk een van die mooi voorbeelde. Waar God die aarde kom skud, hy kom sif die aarde, sodat al die kaf weg kan brand. Moses se verhaal in die Exodus is net so 'n mooi voorbeeld. Hy kom sif en kom skud Egipte. Babylon, wanneer die Israeliete in gevangenskap weggevoer word en vir 70 jaar slavernij is in Babel, is dit 'n proses van sifting waardeur hulle gaan. God is 'n God wat sif. God is 'n God wat skud. In Amos 9 vers 9 kry ons hier die profetiese woord van Amos wat sê: "Want kyk, ek gee bevel en sal die huis van Israel onder al die nasies skud soos in 'n sif, soos wat 'n sif geskud word, maar daar sal geen korrel op die grond val nie." Jesaja profeteer en hy sê: "Die God wat ek en jy dien, skud die nasies met 'n sif van vernietiging." Sjoe. En dalk is die mooiste voorbeeld van sifting of van skifte van skud die verhaal van Jesus. Jesus se hele evangelie is geskryf om my en jou te kom sif. Hoor 'n bietjie hierdie woorde. Ja, en hierdie woorde het vir my so lewendig geword die afgelope paar weke. Wanneer Jesus is by die Jordaan en Johannes die Doper, aanskou vir Jesus en hy bring 'n kort prediking rondom die mandaat wat Jesus het op aarde. So Johannes is die eerste stem van iemand binne in 'n nuwe verbond en hy aanskou die verlosser en hy sê die volgende woorde, Matteus 3 vers 10 en 11. "Maar die byl lê ook teen al die wortels van die bome. Elke boom wat geen goeie vrugte dra nie, word uitgekap en in die vuur gegooi. Ek doop julle wel met water tot bekering, maar hy wat na my kom is sterker as ek, wie se skoene ek nie waardig is om te dra nie. Hy sal julle doop met die Heilige Gees en met vuur." Tjo, ek wil net hê hierdie woorde moet by ons insink vir 'n oomblik hier. Jesus het gekom om ons te doop met die Heilige Gees en met vuur. Maar weet julle wat, ons het so 'n geperverteerde idee oor wat dit beteken. Ons het eintlik nie 'n benul wat daai woorde beteken nie. Wat beteken dit om werklik die Gees van God in jou te hê? Wat beteken dit werklik om die vuur van God te hê wat in jou brand? Jesus gaan verder en hy definieer dit vir ons, Johannes gaan verder en hy definieer dit vir ons. Matteus 3 vers 12. "Sy skop is in sy hand." Nou, stop het gedaan. Hierdie woord skop is it's a winnowing fork, it's a pitching fork. So op die dorsvloer, nadat al die saad van die koring getrap en verbreek word, nadat die koppe verbreek word, dan kom iemand met 'n winnowing fork en hy tel al hierdie gebreekte koring op en hy gooi dit in die lug op, né? En dan kom die wind en hy waai al die kaf weg en die koring val op die grond. Yesie, dis mooi. So Johannes sê sy skop, his winnowing fork is in his hand, en hy sal sy dorsvloer deur en deur skoon maak. Sjo. En sy koring in die skuur saambring, maar die kaf sal hy met 'n onuitblusbare vuur verbrand. Ek dink mens moet net seel oor hierdie gedagte vir 'n oomblik. Hierdie is volgens Johannes die mandaat van Jesus hier op aarde.
Weet julle, ons het so, soos wat ek nou gesê het, 'n geperverteerde idee van Jesus. Jy weet, ons dink regtig soms aan hom as liewe Jesus. En dat hy nie veel van ons vereis nie. Maar Johannes kyk na hom en hy sê, julle moet nie 'n fout maak nie. Hierdie is 'n man wat kom om die aarde, om vuur op die aarde te werp. Hierdie is 'n man wat die gees van God bring aarde toe vir ons. Nee? Hy is Immanuel. En sy werking binne in my en jou, sy teenwoordigheid in my en jou, het 'n baie spesifieke funksie. Hierdie Jesus het 'n skop in sy hand en hy is besig om 'n sifting te bewerk. Hy is besig om al die koring skoon te maak. Hy is besig om sy dorsvloer skoon te maak. Hy is besig om al die kaf in ons almal se lewens te verwyder. Ja. En wat jy moet besef hier is dat hierdie dalk 'n geweldige onaangename proses is vir ons, die meerderheid van die kere, in ons vleeslikheid. Dis alles behalwe dit wat jy graag wil ervaar. Hierdie oomblik laat my so dink aan Johannes 15. Jesus praat met sy disippels en hy sê, elke loot wat in my nie vrug dra nie, neem my weg. En elke loot wat vrug dra, die maak hy skoon, sodat dit meer vrug kan dra. So Jesus, hierdie is wat Jesus doen, hy maak die dorsvloer skoon, hy reinig ons van dit wat dood is, wat ons begin omhul en wat ons eintlik kom bedek. Hy kom, he prunes the branches, né? Nee? En in die proses waar ek en jy geproen word, waar, dis ook die Engelse woord, to be trimmed, daar waar ons, waar die vleeslikheid, waar die kaf in ons lewe afgesny word, skep dit die geleentheid om meer vrug te kan dra. Jy weet, in Openbaring 21, word die bruid van Christus vir ons voorgestel. Johannes die apostel op die eiland van Patmos is op hierdie berg en hy sien die verskyning van die nuwe Jerusalem en hy sê, dit lyk soos 'n bruid wat vir haar man versier is. En ek het nou die dag, die Here my gelei na hierdie vers toe en ek sien toe dat hierdie woord versier, die bruid wat versier is, hierdie woord versier beteken spesifiek om skoon gemaak te word, to be trimmed, to be pruned. So die bruid word op 'n konstante basis gereinig van al die kaf in haar lewe. Dit is wat haar versier. Dit is wat haar vir die bruidegom mooi maak. En hierdie is die proses waarmee God besig is met my en jou en besig is met Petrus. So kom ons gaan 'n bietjie verder in. Wat is hierdie kaf wat hy kom verbrand in ons lewe soos in Petrus in? So ek het nou vroeër gesê, kaf is die dooie, droë huisie waarin koring beskut en beskerm is. En dis in essensie 'n omhulsel en dis 'n bedekking. Nou dwarsdeur die Ou Testament word kaf die heeltyd vergelyk met goddeloosheid en boosheid. Nee, so die woord kaf word of goddeloosheid en boosheid is die Hebreëse woord rasha, né? In die Nuwe Testament is dit die woord poneros. Dit is kaf in my en jou lewe, goddeloosheid, boosheid. En in essensie is dit eintlik enige iets wat nie God is nie, is kaf. As jy dit nou eenvoudig vir jouself wil stel. Enige iets wat nie God is nie, is kaf in jou lewe. Enige iets wat jou besig hou, enige iets wat jou op 'n ander spoor plaas as die spoor waarmee God tans besig is. Enige verwonding wat jou gevange hou, wat jou kom beskit, wat jou toemaak, enige vleeslike verwagting, nee, rondom wie God in jou lewe moet wees, is kaf, enige verslawing, al hierdie dinge, is kaf in my en jou lewe, dit bedek ons, en dit maak dat die skat binne in my en jou nie vrygelaat kan wees nie, nie ontdek kan word nie. Maar die belangrike ding hier vir my is die ding wat ek vroeër gesê het. Kaf is die omhulsel vir die koring se kop, die hoof van die koring. So kaf is spesifiek, geliefdes, 'n manier van dink. 'N manier van dink oor hoe my verhouding met God moet lyk en wat God presies van my en jou verwag. Dit is die kaf in jou lewe.
jou absolute gebroke vermoë om sy agenda soms vir jou raak te sien, en om te vereenselwig met sy pad hier op aarde. Dis 'n bedekking van jou verstand. En as jy nou die gedeelte uit daai konteks uitlees, dan word dit nou vir ons eintlik nou nogal mooi ingekleer. Want Jesus sê vir hom Petrus, of nee, hy sê, Simon, Simon, die Satan is besig om jou soos koring te sif. En dan gaan Petrus verder. Wat is sy antwoord op hierdie stelling van Jesus? Hy sê vir hom, Here, ek is gereed om saam met u selfs in die gevangenis en in die dood te gaan. Nou moet jy gou hier stop en net die vraag vra, maar is dit die waarheid? Is hier die lippetaal, of is dit werklik iets wat in Petrus se hart woon? Jesus antwoord hom en sê, die haan sal vannag nie kraai voordat jy my 3 maal verloon het nie. En hier kry ons 'n sleutel rondom die grootste kaf in Petrus se lewe. Is sy onvermoë om te dink en te glo dat Jesus van hom verwag om ook sy lewe neer te lê. Ek is bereid om saam met u te sterf. Nee, Petrus, jy is nog nie. In Johannes 13 vers 37 en 38 kom hierdie gesprek nou net aan 'n ander evangelie voor, maar ek hou soveel van hoe die skrif dit hier stel. Petrus sê vir Jesus, Here, waarom kan ek u nie nou volg nie? Ek sal my lewe vir u gee. Jesus antwoord hom, sal jy jou lewe vir my gee? Jy weet, dit is amper so sarkastiese stelling. Voorwaar, ek sê vir jou, die haan sal sekerlik nie kraai voordat jy my 3 maal verloon het nie. Ek wil julle met hierdie herhaaldelike woorde, die hele tyd wat ons na die hele tyd lees hier, die haan sal kraai voordat jy my verloon. Maak dit aan jou een oor vas, ons gaan nou terugkom. Petrus se grootste kaf in sy lewe is sy onvermoë om die lewe in sy dood raak te sien. Sy onvermoë om saam met Jesus te sterf. So. Hy kan nie hierdie mindshift maak om te besef dat Jesus iets meer van hom verwag as dit wat hy tans in sy gemaksone ervaar nie. Hy is nie bereid om sy eie lewe neer te lê nie. Dit is die kaf. Dit is die beskerming waarmee hy homself kom toemaak, die muur, nê, waarvan ons nou eerste vanoggend oor gepraat het, die muur waar agter die bruid gaan skuil. En dit maak dat die bruidegom en die bruid nie by mekaar kan uitkom nie. Nou kom ons kyk gou na Petrus se verhaal. Ek is mal oor Petrus vir verskeie redes. Maar ek dink net Petrus is die mooiste voorbeeld van elke een van ons. Nee? Petrus is die spontane een, hy is die uitgesproke een, hy is die impulsieve een. Jy weet, en vooral, ek weet Petrus, sy hele verhaal hier is my so, sy verhaal in die skrif is my 'n komiese verhaal. Jy weet, ek kan so met hom vereenselwig. Nee? Nou sien gou 'n bietjie raakie, wat is Petrus se naam? Voordat hy Petrus is, sy naam is Simon bar Jona. Simon, seun van Jona. Nou ek het 'n woord, my laaste woord het oor name gegaan, né? En wat die Here ons kom leer het is dat 'n naam, niemand het net 'n naam in die skrif nie. Name is baie waardevol en dit dui spesifiek op die natuur van 'n persoon. So as jou naam Simon bar Jona is, dan is daar 'n baie spesifieke rede, want dit is die natuur van Simon, word in hierdie naam opgesom. Simon, seun van Jona. Hierdie is die persoon wat gesif word. Nou hierdie Jona, sy pa se naam is Jona, né? Maar wat interessant is vir my rondom hierdie gedagte, is dit voel vir my so, daar is meer konteks aan hierdie natuur wat die skrif vir Simon gee. En interessant genoeg is die hele Nuwe Testament, elke liewe keer wanneer daar gepraat word van Jona, word daar elke liewe keer verwys terug na Jona toe, die klein profeet in die boek van Jona. Jona en die vis, né? So, dit voel vir my, en jy sal nou sien,
hoe dit eintlik hier is, dis dieselfde verhaal. Jonas se verhaal en Petrus se verhaal is dieselfde verhaal. Dis dieselfde verhaal wat ons van lees in die boek van Job, né? Want dit is ook wat gebeur met Jona as 'n profeet. Jona word ook gesif. Jona ontvang hierdie woord by die Here om na Ninive toe te gaan om die prediking aan Ninive te bring dat hulle self moet bekeer. Maar Jona het so 'n verharde hart rondom sy eie perspektief wat moet gebeur rondom sy vyande, die Ninivite. Die Ninivite en die Israeliete was in daai tyd aardsvyande van mekaar en Jona, ons lees mooi daarvan hier in Jona 4, Jona se groot probleem is, hy ken die natuur en die aard van God en hy weet, God gaan sy vyande vergewe. En Jona sien nie kans daarvoor nie. Nee, so wat hy doen is, hy gaan klim in 'n skuit en hy seil weg van God af. Hy seil na Tarsis toe. En die skrif geef ons hierdie lieflike beeld. Hoe verder hy probeer weggaan, hoe dieper en meer af beweeg hy in die skuit waarmee hy vertrek. En hoe dieper hy afgaan in hierdie skuit, hoe meer raak hy geestelik aan die slaap. Nee? Is dit nie die verhaal van Petrus nie? Ek meen, Petrus, hoe meer hy gekonfronteer word met die sifting in sy lewe, hoe meer slaap Petrus. So Jona is besig om te slaap hier in die onderste dele van die skuit en hy word van die skuit afgegooi en God beskik hierdie vis en hy beweeg net al hoe dieper weg van God af. En julle ken die verhaal, op die einde van die dag bring hy hierdie prediking aan Ninive en dit verander die hart van 'n hele stad. En dit is glad nie die natuur van hierdie stad nie. Nee. Hierdie is bose mense, soos wat ek en jy, soos wat ons hulle sou sien uit 'n vleeslike plek uit. But God changes them. En dan is daar hierdie baie interessante ding wat gebeur met Jona. Jona gaan sit aan die ooste kant van die stad van Ninive op 'n berg. En hy maak vir homself 'n skerm. 'N skerm. En hierdie woord skerm, it's a booth, is 'n klein huisie, né? Nee? Dis 'n plek van beskerming, dis ietsie wat jou kom omhul. En ek wil amper sê, hy maak vir homself 'n huisie van kaf. Want Jona kan nie die natuur van God in hom dra nie. Hy wil hê God moet dinge doen soos wat dit hom behaag. Hy is vasgevang in sy eie gemaksone. En ek wil julle met hierdie woord hoor, dis Jona se verhaal hierdie. Jona is vasgevang in sy eie gemaksone. En ek dink, dit is precies dieselfde verhaal waarvan ons lees rondom Simon, seun van Jona. Petrus, of eintlik Simon nog hier, is vasgevang in die gemaksone van sy stap saam met God. So as ons gou teruggaan na die begin toe, is 'n baie belangrike ding wat gebeur rondom Simon en Petrus, né? Want hierdie twee name van hom is amper twee verskillende nature. So in die begin in Matteus 4 is Jesus by die see van Galilea en hy gaan roep sy eerste 7 disippels. En die eerste disipel wat hy roep is Simon. Ons lees mooi daarvan in Matteus 4 en ook in Lukas 5. Sy naam is Simon, seun van Jona, wanneer hy nog op die skuit besig is met sy nette. Simon is wie hy in die begin was, toe hy nog eintlik jonk was in die geloof. Toe hy 'n baba was in die geloof, was sy naam Simon. Dis hy wat 'n visserman is. En tot 'n groot maat is Simon nog steeds verblind met sy eie verwagtings rondom hoe dinge in sy lewe moet afspeel. Verblind rondom wat hy dink God van hom verwag. So, hy word amper blindlings genooi na hierdie pad toe saam hierdie Messias. Ek meen, hulle almal, al hierdie disippels het nou gehoor deur die prediking van Johannes die Doper, hierdie is die Messias, né? En hier kom die Messias en kom roep hulle. En dis eintlik vir my so mooi, want die een van hulle het 'n idee wat hierdie pad vir hulle presies behels nie. En ek wonder altyd, iemand met wie ek daardie dag gepraat het, het dit eintlik so mooi gestel, as hulle geweet het in daai oomblik wat hierdie pad van hulle gaan vereis, sou hulle ooit hulle skuite gelos het? Ek dink dis die vraag.
Maar hy is blindlings agter Jesus aan. Hy is die spontane een, die eerste een. En ek meen, die pad begin baie lekker. Daar's baie wonders en tekens, daar's 'n klomp goeie dinge wat gebeur uit 'n vleeslike plek uit, daar's voorsiening wat gebeur, en jy kan dink hulle is op 'n hoogte. En dan in Matteus 16 gebeur een van die belangrikste dinge in Simon se lewe. Nee? Simon se naam word verander. Hy word van Simon Barjona af verander na Petrus toe. In Matteus 16. In die bekende verhaal waar Jesus hulle vra, wie sê die mense is ek? En dan sê hulle, sommige sê hy is Johannes, sommige Johannes die Doper, sommige Elia, ander sê julle is van die profete, en Jesus sê dan vir hulle, maar wie sê julle is ek? Ek wil hoor wie julle dink is ek. En dan sê Petrus, u is die Christus, u is die gesalfde Messias. En dan sê Jesus vir hom, salig is jy Simon Barjona, want vlees en bloed het dit nie aan jou geopenbaar nie, maar my Vader wat in die hemel is. En ek sê ook vir jou, jy is Petrus. En op hierdie rots sal ek my gemeente bou en die poorte van die doderyk sal dit nie oorweldig nie. Ek verander vandag jou naam van Simon af na Petrus toe. Jy is die Petra, jy is die rots. En hierdie is hierdie oomblik som vir jou eintlik Petrus se hoogste roeping op en ook die ding op waarmee hy as persoon die meeste gaan sukkel. Jou hoogste roeping is ook jou seerste doring. Jy is Petrus. Jy is geroep om Petrus te wees. Jy is die rots. Daar is 'n stabiliteit in wie jy is. Die omstandighede daar buite kan jou nie meer beïnvloed soos altyd nie. Jy is geroep om 'n standvastigheid te wees vir almal om jou. Ek meen, dit laat my so dink aan Matteus 7 vers 24, waar Jesus sê, jy moet verstandig wees en jou huis op die rots bou. Want dan sal die waterstrome in jou lewe en die windstorms en die alles wat teen jou huis begin slaan, sal jou nie beïnvloed nie, want jou fondamente is op die rots gebou. Wat Jesus vir Petrus hier inlig, is dat die omstandighede daar buite kan hom nie meer soveel beïnvloed nie, maar spesifiek, die een ding wat Jesus vir hom hier sê, is die dood en die doderyk het eintlik op jou geen meer hou vas as jy op my as die rots gebou is nie. Jy moet 'n totale nuwe manier van dink hê, Petrus. Dit is wie Petrus is. Petrus is die een wat 'n vernuwende denkraamwerk het rondom sy dood en die dood waardeur hy gaan. Want dit is nie meer dood vir jou nie, Petrus, dit is lewe vir jou. So daar's hierdie baie mooi beeld wat ons hiervan lees. Binne in Simon Barjona is daar twee nature, twee identiteite. En somtyds praat die skrif, praat Jesus met hom en noem hom Simon. Ander kere praat Jesus met hom en noem hom Petrus. Want dit hang af waar is die staat waarin hy homself tans bevind. Somtyds is hy nog Simon, somtyds is hy nog Petrus. Simon is die geïsoleerde visserman wat verstrengel is met sy nette. Wat verstrengel is met die dinge wat hom bedek, né? Sy kaf in sy lewe. Waar hy gefokus is op homself. Petrus is die disipel wat hom ten alle koste volg. Sy fokus is op God, die rots. En dit is nou 'n vreeslik interessante studie om te doen om dan raak te sien waar hy homself bevind. Soos byvoorbeeld in Lukas 22 vers 31, ons vers vir vandag. Wat noem Jesus hom in hierdie oomblik? Hy sê vir hom, Simon, Simon. Kyk, die Satan het vurig begeer om jou se skoring te sif. Jy is nie besig om Petrus te wees waarvoor ek jou geroep het, waar jy nie dink oor die dood nie. En rondom jou pad hier op aarde nie. Jy is nie besig om my te volg nie. Jy is besig om Simon te wees. Jy is besig om jouself te beskit met jou nette op jou vissermansboetjie. En dan kom daar 'n draaipunt, geliefdes. 'N oomblik waar die kaf en die koring van mekaar geskei word. Waar Jesus meer verwag van hom wat
wat Petrus moet wees. En het gebeur eintlik in die vers net nadat Jesus sy naam verander. Jesus geef vir hom 'n nuwe naam, en wat gebeur net na dit? So dit was daar eintlik lekker vir 'n paar jaar. Jy weet, daar was wonders en tekens en 'n klomp goeie dinge. En hulle kom hier by 'n crucial plek uit, waar Jesus vir hulle verduidelik waaroor gaan die hart van die evangelie. Van toe af het Jesus begin om sy disippels te toon, dat hy na Jerusalem moes gaan en veel van die ouderlinge en skrifgeleerdes deur hulle moes lei en gedood en op die derde dag opgewek word. Nou, jy moet net gou dink oor hierdie oomblik. Ek meen, hierdie is soos 'n seker die grootste woord wat Jesus nou al vir hulle gegee het. Hy verduidelik vir hulle hier waaroor die evangelie gaan en dit is 'n woord wat so swaar is vir hulle. Jesus sê vir hulle, my oorwinning lê in my dood. En ek moet gevange geneem word deur die hoëpriesters en ouderlinge en hulle moet my kruisig. Ek moet deur hulle lei, want daarin is alle oorwinning gesetel. En geliefdes, hierdie is iets wat Petrus net nie kan verstaan nie. Jesus sê mooi, ek dink is in Johannes 13, hy sê, ek sal in my dood verheerlik word. Ek sal in my dood verheerlik word. Petrus kan nie hierdie ding aanvaar nie. Petrus neem vir hom op sy en bestraf hom en sê, mag God dit verhoed, Here, dit sal u nooit oorkom nie. Nou wil ek net hê, jy moet nou raak sien. Hierdie wat hier afspeel met Petrus, wat Jesus bestraf en vir hom sê, ek sal nie toelaat dat dit met jou gebeur nie. Dit is die kaf in sy lewe. Dit is sy ou identiteit as Simon. Hy wat nog 'n ou testamentiese beeld het rondom hoe dinge moet afspeel in sy lewe. Dit is die omhulsel van sy verstand. Dit is sy gemaksone wat eintlik hier praat. En hy het omgedraai en vir hom gesê, gaan weg agter my, Satan. Jy is vir my 'n struikelblok, omdat jy nie die dinge van God bedink nie, maar die dinge van mense. So Petrus is besig om hier uit sy ou natuur uit te funksioneer en die oomblik te oordeel, en Jesus noem daai ou natuur eintlik maar die Simon in hom, die Satan. Dis eintlik 'n merkwaardige oomblik hier, die geliefdes. Dis 'n waterskeidingsoomblik. Jou grootste teenstander is wanneer ons nie saam met hom wil sterf nie. Dit is wat Jesus definieer as die Satan. Jy is vir my 'n struikelblok, want jy dink nog soos wat mense dink. Jy het nog nie 'n vernuwende hemelse perspektief rondom die dood nie. Jou grootste teenstander is waar ons dit wat ons het en mee besig is hoor ag as dit wat hy in ons wil doen. So Simon veg daarteen en jy kan eintlik maar sê Petrus verwelkom dit. Ek en Karlien het 'n gesprek gehad in die week wat 'n so merkwaardige gesprek was en sy het so dit mooi gestel. Sy sê die Satan in jou lewe is wanneer jy jouself probeer bewaar. Ja, en hierdie ding het so by my vasgehaak die afgelope paar dae. Wanneer jy jou kaf nog steeds wil hou, wanneer jy jouself probeer bewaar en waar jy jouself, jy weet, wil beter maak, beskerm teen dit waarmee God tans besig is. Dit is jou grootste struikelblok. Dit is die Satan in jou lewe. Die denke van mense. En dan gaan Jesus verder en hy bring vir ons werklik die hart van die evangelie. Jesus kom slaan 'n pen diep in die grond in. En Jesus sê vir sy disippels, Matteus 16 vers 24, as iemand agter my wil aankom, moet hy homself verloën en sy kruis opneem en my volg. Want elkeen wat sy lewe wil red, sal dit verloor. Maar elkeen wat sy lewe om my wil verloor, sal dit vind. Jy sien, jy sou dink, jy sal lewe hê wanneer jy jou lewe hier op aarde koester en bewaar, né? Met kaf toemaak. Maar dit is presies eintlik die teenoorgestelde. Jy sien, dit is omgekeerd, geliefdes. Hier is 'n omgekeerde evangelie.
jou lewe lê daarin, ware lewe in hom, lê daarin om jou vleeslike lewe neer te lê. Die evangelie is nie daar, geliefdes, om beter te word nie. Dis dat jy die boosheid tot 'n groot maat kaf uit die weg uit geruim kan word. En ek besef vanoggend toe ek wakker word, ek dink die mooiste beeld van kaf in my en jou lewe is ek en jy. Ons is die kaf. Ons is die kaf. Jy is die kaf. En dit is waaroor die evangelie van Jesus gaan, is dat hy die kaf, jou, uit die prentjie eintlik wil uithaal, want dit gaan nie oor my en jou nie, geliefdes. Dit gaan oor wie hy in ons is. Ja, en hierdie is 'n mindshift om te maak. Dis dalk een van die moeilikste dinge vir ons om te begryp. Jy is die kaf, die droë omhulsel, wat die skat in jou bedek. Jy is die kaf wat nie verwyder wil word, sodat die graan, die koring, wie hy in jou is, tevoorskyn kom nie. In Markus 7 vers 23 sê Jesus, dat al hierdie booshede kom nooit van buite af nie. En onthou gou, die boosheid is nou in die Ou Testament 'n beeld vir ons van die kaf, né? Die boosheid kom van binne af, van ons ou hart af, dis ons kaf. En hierdie vleispaleis moet neergelê word. Ons het 'n baie slegte ding wat ons in ons in Christendom begin doen het. En dit is om jouself die heeltyd te wil beter maak. Kom ek vertel julle 'n verhaal. Ek's nou die dag in Koemboeke. Ek dink ek het al die verhaal dalk vertel, as ek het, is ek jammer. Maar dit het vir my so goeie indruk gegee van die staat waarin Christendom regtig soms vasgevang is. Ek is in Mendelin se Koemboeke, een van die grootste Koemboeke in ons land. En ek is daar om 'n boek van Paulus te soek. Eintlik enige boek van Paulus te soek. En toe ek daar inloop, toe is daar nie een boek van Paulus nie. Die hele winkel is vol, byvoorbeeld, ek meen een van die mure is, dis 8 meter, ek het hom gaan meet, 8 meter by 3 meter vol koppies en pierings met baie mooi sê dinge op in die skrif, God is lief vir jou, God is vrede, God is genade, geloof, hoop en liefde, julle ken daai goed, nee? Die hele muur is vol van hierdie bekers. En dan is daar rye op rye op rye van boeke met die titel, byvoorbeeld, van hoe word jy 'n beter mens? Hoe behaag jy God? Hoe soek jy God? 10 stappe sodat jy die Bybel beter kan verstaan. Al hierdie is kaf, geliefdes. As jy in daai winkel rondloop, dan gaan alles oor jou, oor die me, myself and I. Terwyl die evangelie van Jesus vir ons presies die teenoorgestelde kom leer. Die evangelie van Jesus gaan nie oor jou nie, dit gaan oor wie hy in jou is. Jy is die kaf wat moet wegbrand. Jy is die kaf, soos wat Marius se woord in die begin gesê het, wat sy siel moet buig, sodat God se agenda deur hom kan plaasvind. Een van die mooiste sinne vir my in die hele Bybel is Johannes 3 vers 30, waar Johannes die Doper praat van Jesus. En hy sê, hy moet meer word, maar ek moet minder word. Nie ek moet beter word nie, nee, hy moet meer word en ek moet minder word. Ek moet uit die weg uit geruim word, sodat sy agenda 100% deur my kan vloei. Jy is die kaf, geliefdes, wat in God se pad staan. Jy kan nie beter word nie. Ek dink dit is so harde woord om te hoor en so bevrydende woord om te hoor tegelijkertijd. Jy kan nie beter word nie. In Romeine 3 vers 10 sê Paulus, daar is niemand wat regverdig is nie, selfs nie een nie. Daar is niemand wat verstandig is nie, daar is niemand wat God soek nie, daar is niemand wat goed doen nie, daar is selfs nie een nie. Hulle almal se keel is 'n oop graf, met hulle tonge pleeg hulle bedrog en gif van adders is onder hulle lippe. Jesus moet jou bewoon. En in hierdie proses waar hy jou bewoon, begin hy alles wegbrand wat hy nie is nie. Jy moet saam met hom sterf. Jou vleeslikheid moet uit die weg uit geruim word waar dit nie meer gaan oor jou nie. Paulus skryf so mooi in Galasiërs 2 vers 20. Ek
is met Christus gekruisig en ek leef nie meer nie. Yes, like hierdie is 'n woord. Ek is met Christus gekruisig en ek leef nie meer nie. Ek is nie besig om myself die heeltyd te probeer versier om hom te behaag nie. Net die laaste vers daaroor, Filippense 3 vers 10. Sodat ek hom kan ken en die krag van sy opstanding en die gemeenskap aan sy lyde, terwyl ek aan sy dood gelykvormig word. Hierdie is die einddoel van ons almal se roepings hier op aarde, is om saam met hom gekruisig te word, sodat jy nie meer daar is nie. Nie sodat jy beter kan word nie. Hierdie is die stigmata, geliefdes, waaroor my pa altyd geskryf het, ons dra sy doding in ons liggaam om. En die ironie van hierdie beeld is dat het 100% teen dit staan wat jou vleeslike verstand wil indink. Die enigste lewe vir jou is as jy nie meer lewe nie. Is as jy jou eie verwagtings, jou eie gemakzone kan neerlê sodat hy jou neem na die plekke toe waar hy jou wil hê, nie waar jy wil wees nie. En geliefdes, hierdie is die pil wat Petrus nooit kon sluk nie. Hy kon het nooit sluk nie. Ek wil julle gou vat. Die aand voor Jesus se kruisiging gebeur daar 'n ding. Hulle is besig om nagmaal te hou en natuurlik is hierdie vir ons so belangrike beeld want dis die laaste nagmaal en die brood word gebreek. Paulus sê in 1 Korintiërs 10 is ons as die Christus nie hierdie brood wat gebreek moet word nie. En dit dui natuurlik vir my en jou op sy en op ons dood om ons kruis op te neem en om waaragtig te volg daar waar hy ons wil hê. So hulle sit hier met die laaste nagmaal en Jesus laat val 'n bom op die tafel. Hy sê vir hulle in Lukas 22 vers 21. Maar kyk, en dit kom amper so van nêrens af nie, maar kyk, die hand van hom wat my verraai is by my aan die tafel. Toe begin hulle onder mekaar te vra, wie van hulle is dit toch? Wie van hulle sou dit gewees het? Wie van hulle gaan dit wees? En weet julle, ek dink hierdie is so belangrike beeld om raak te sien. Jesus praat met hulle rondom wie hom gaan verloon. Wie gaan hom verloon? Is die vraag. Judas gaan hom verloon. En ons het ons lewe lank geleer, Judas is die verraaier. Die interessante gedagte hier is dat Judas nie die enigste een is wat hom verraai nie. Nee? Daar is meer aan hierdie stelling. En dan van hier af gebeur die verhaal van die tuin van Getsemane. So, hulle is in die tuin van Getsemane, wat jy nou moet raak sien hier, interessant genoeg. Dwars deur die Ou Testament, wanneer die skrif praat van die doorsvloer, die plek waar koring getrap word, nee? Word dit amper altyd saam in konteks geplaas met die with the wine press. So hierdie is dieselfde beeld, druiwe word stikkend getrap sodat die skat in die druif ontgin kan word. Koring word stikkend getrap, sy kop word stikkend getrap sodat die kaf verwyder kan word en die koringboue kan bly. Dis dieselfde beeld. So hulle is hier in die tuin van Getsemane. En hier word hulle almal geskud. Hierdie is die skud waarvan Jesus gepraat het. Kyk, Simon, die Satan het vurig begeer om Jesus koring te sif. Hierdie is die oomblik in hulle lewe waar hulle geskud word, gesif word. Hierdie hele oomblik in die tuin van Getsemane is eintlik maar 'n doorsvloer. En die vraag is, maar gaan hierdie disippels wat saam met Jesus is, toelaat dat die kaf uit hulle lewe uit verwyder word. So hulle betree hierdie tuin, Jesus, Petrus, Johannes en Jakobus. Hierdie drie disippels is in Jesus se binnekring gewees. En dinge raak warm. Nadat Jesus gebid het, raak dinge warm. Judas daag op en Judas bring die Romeinse soldate om Jesus in gevangenskap te neem. En julle ken nou die verhaal. Petrus, wat eintlik nou soos 'n Simon funksioneer, haal sy swaard uit en hy kap die Romeinse soldaat se oor af. En Jesus, dis natuurlik vreeslik simbolies hierdie oomblik, nê? Want ek meen Simon, hierdie is sy natuur, Simon beteken hoor.
hy wat die woord van God hoor en dit gehoorsaam. En hier kom hy, en hier is hy nou op 'n plek waar Jesus wil hê, hy moet buig, hy moet deel hê aan hierdie oomblik van die dood, ne? Maar hy gaan kap die Romeinse soldaat se oor af. Luister hy? Nee, alles behalwe. Hy sê ware Simon, ne? En Jesus genees sy oor, en dan gebeur die volgende. Matteus 26 vers 56. Dit het alles gebeur, dat die skrifte van die profete vervul sou word. Toe het al die disippels hom verlaat en gevlug. En ewe skielik staan Jesus hier in die belangrikste oomblik van sy lewe, stoksiel alleen. Nie een van sy disippels kan saam met hom eintlik sterf nie. Hulle almal verloon hom, hulle almal vlug na 'n gemakkeliker plek toe vir hulle nou. Dis wat hier gebeur. So as jy vra as Jesus om die tafel sit en hy sê, daar is een hier wat my gaan verloon, is dit Judas, hoofsaaklik, maar wie het hom nog verloon? Petrus, baie spesifiek, en Johannes, en Jakobus. Hulle al drie het gevlug en los hom alleen achter. Sy binnekring, geliefdes, los hom, want hulle kan nie vereenselwig met die feit dat hulle ook moet sterf, en dat hulle van hulle kaf, hulle gemakzone in hulle lewe, ontsla moet raak nie. Hulle kan nie hierdie pil slik nie. So kom ons lees gou wat gebeur, dit is so mooi. En van hier af gaan ek nou verskillende evangelies lees, want die verhaal van Petrus hier kom in verskillende evangelies nou mooi voor. Maar hulle het Jesus weggelei na die hoë priester, en die owerpriesters en die ouderlinge en die skrifgeleerders het by hom vergader. En Petrus het hom van ver af gevolg tot by die paleis van die hoëpriester, en hy het ingegaan en by die dienaars gaan sit om die einde te sien. Is hierdie is mooi, ne? So hy staan nie by Jesus nie, hy is besig om te sit by die dienaars van die hoëpriester. Hy is duidelik hier in 'n gemakzone rondom hoe hy dink dinge moet eindig. Hy sit hier om die einde te sien. Is hierdie die einde van Jesus? Nee, hierdie is die lewe van Jesus, man. Dis die begin van Jesus. Maar vir Petrus is dit nog iets. Dis die einde van 'n ding. Johannes 18 vers 18. En die diensknegte en die dienaars het by 'n koelvuur gestaan wat hulle gemaak het, want dit was koud, en hulle het hulle warm gemaak. En Petrus het by hulle gestaan en hom warm gemaak. Yes, ek love hierdie. Oh man. Yes, like. So Petrus vereenselwig nie met die dood wat hy moet sterf nie. Hy tel nie sy kruis op nie. Wat doen hy? Hy gaan staan by 'n koelvuurtjie. Hy gaan maak homself lekker warm en knus. Hy is besig om vir hom net nog meer kaf, nog meer van 'n gemakzone te bou. Yes, like. Hy koester homself vreeslik, is dit nie? Terwyl Jesus sy voorloper, sy Messias, aangekla word en nou amper gaan sterf, is Petrus vreeslik gemaklik by die koelvuur van sy gemakzones. En terwyl Petrus... Markus 14. En terwyl Petrus onder in die binneplaas was, is nogal mooi hierdie, nee, terwyl hy onder by die binneplaas was, het dat mens vreeslik dink aan Jona, wat af en af verder van God af beweeg. Die engel sê mooi, and as Peter was beneath in the palace, terwyl hy onder in die binneplaas was, kom een van die diensmeisies van die hoëpriester. En toe sy Petrus sien, besig om hom warm te maak by 'n vuur, kyk sy na hom en sê, jy was ook by die Nasareener Jesus, ek herken jou. Maar hy het dit ontken en gesê, ek weet nie en begryp nie wat jy sê nie. En hy het buite na die voorplein gegaan en die haan het gekraai. En toe die diensmeisie hom weer sien, begin sy aan die ander wat daar staan sê, hierdie man behoort aan hulle. Maar hy het dit weer ontken. En 'n bietjie later weer sê die wat daar staan vir Petrus, waarlik, jy behoort aan hulle, want jy is ook 'n Galileer en jou spraak is net so. Ons herken jou tongval,
Petrus, jy is 'n Galileer, 'n disipel van Jesus. Nou wil ek net gou hier stop. Hierdie is vir my nog altyd so 'n mooi beeld. Met die geboorte van ons dogtertjie, Lalia, gee die Here vir my hierdie vers in Markus 14 vers 70. En spesifiek hierdie gedeelte waar hulle sê, jy is ook 'n Galileer en jou spraak is net so. So Jesus en sy disippels het hoofsaaklik het hulle gefunksioneer in die gebied van Galilea. En die almal het 'n spesifieke uitspraak in Galilea gehad. En as jy na Jesus en sy disippels geluister het terwyl hulle praat, kon jy herken het wie hulle was. As jy na Petrus geluister het terwyl hy praat, sou jy sy uitspraak van dinge, sy taalgebruik gehoor het en jy sou geweet het hy is 'n disipel van Jesus. Is dit nie mooi nie? Hierdie woord spraak, jou tongval, jou taal wat jy gebruik, word in die skrif jou lalia genoem. So geliefdes, wanneer ek en jy 'n verhouding het met God, né? Dan begin ons 'n spesifieke taal by God leer, ons taal van liefde wat ons met hom spreek. Dit is jou lalia. Dit is jou Galileese tongval. Mooi beeld. Hy praat soos wat Jesus praat. En as jy dit sê, moet jy ook sê, jy weet, hy praat soos wat Jesus praat, maar leef hy soos wat Jesus leef? Ek dink nie so nie. Hy sê die regte dinge, maar dit het nog nie iets in sy hart kom verander nie. Markus 14 vers 71. Toe begin hy homself te verwens en te sweer, ek ken nie daardie man van wie julle praat nie. En dan gebeur daar iets, né? En ons lees nou mooi hiervan in Lukas 22 vers 61. Hierdie is woorde wat my in die vrees van die Here laat staan as ek dit lees. Nadat hy hom die derde keer verloon het, gebeur die volgende ding. En die Here het hom omgedraai en Petrus aangekyk. En Petrus het die woord van die Here onthou wat hy vir hom gesê het, voordat die haan kraai sal jy my 3 maal verloon. So Petrus is heeltyd besig om te ontken dat hy eintlik 'n pad stap saam met hierdie man. En Jesus, wat ek in my geestesoog kan sien, ver staan daar, né? En dit is natuurlik nou vir jou ook dan 'n geestelike beeld vandag. Jesus het omgedraai en Petrus aangekyk. Jy sien geliefdes, wanneer ons hom vandag verloon, wanneer ons nie wil stigmata, wanneer ons deel het aan die lyding van Jesus Christus nie, wanneer ons nie bereid is om soos 'n koringkorrel vir sy agenda te sterf nie, dan draai Jesus om en hy kyk ons aan. Yes, hierdie voel vir my soos 'n visuele vers, is dit nie? Is amper asof ek hom kan voel kyk. En hy onthou dit wat Jesus gesê het, voordat die haan kraai, sal jy my 3 maal verloon. En Petrus het buitentoe gegaan en bitterlik geween. En hy het in trane uitgebars. Ons verloon hom. Ons vir almal verloon hom. Almal wat om sy tafel is, verloon hom. Wanneer ons nie ons kruis kan opneem en hom volg nie. Ons verloon hom wanneer ons vlug. En nie toelaat dat hy ons kom sif nie. Ons verloon hom wanneer ons nie onsself kan neerlê nie. En ek wil gou 'n bietjie net hierdie gedagte rondom die kraai bedink, né? Ek meen hier is nou 'n vers wat nou die heeltyd voorkom waar mens lees. Wanneer jy hom verloon, is daar 'n haan wat kraai. En wat is die haan wat kraai, geliefdes? Wat is die beeld daarvoor vir ons in die fisiese? 'N haan kraai met dagbreek. Nee, so wanneer die son begin opkom, eintlik net so voordat die son begin opkom, kraai 'n haan. En ek hou soveel van hierdie beeld, want dit voel vir my, 'n haan kondig die dag aan. Vandag, geliefdes, nog voordat hierdie dag verby is, sal jy, Simon, ons almal se ou nature, ons sal hom 3 maal verloon. Wanneer ons nie onsself neerlê nie. Ons verloon hom, want dan ons knus voor ons koolvure staan en ons self warm bak in hierdie gemaksone van ons kaf. Hy kom, geliefdes, om hierdie kaf, ons gemaksone, te kom wegbrand. Na hierdie oomblik is daar
sien Jesus en Petrus mekaar nie weer in die vlees nie. Jy weet, Jesus sterf, Jesus staan uit die dood uit op, en Petrus kom soek vir Jesus by die graf, Matteus 28, maar Jesus het klaar opgestaan en hy kry nie die gerug dat Jesus lewe. Hulle kry mekaar en ontmoet mekaar eers in Johannes 21, by die see van Galilea. Julle ken die gedeelte waar Jesus besig is om vis en brood gaar te maak op die koolvuur. Op die koolvuur. Nee, het is duidelik dat Jesus iets hier kom aanspreek, is het nie? Hy kom spreek iets rondom hoe ons knus by ons koolvuur is. Hy kom spreek het aan. En dan het Jesus en Petrus hierdie gesprek, een merkwaardige gesprek. Julle ken die gesprek, Johannes 21, vers 15. Toe het hulle klaar met die môre ete was, vra Jesus vir Simon Petrus, hoekom? Jesus, sy naam het weer verander. Hy praat nie met Petrus nie, hy praat nie hoofsakelik met Simon. Want Simon is nog steeds besig met sy koolvuurkie, met sy kaf in sy lewe, sy gemakzone, sy veilige huisie. Jesaja noem het mooi, julle gemakshuisies. Hy vra vir hom, Simon, seun van Jona, het jy my waarlik lief? Meer as hulle hier. En hy antwoord hom, ja Here, jy weet dat ek jy lief het. En hy sê vir hom, laat my lammers wei. En dan kom hy 'n tweede keer, het jy my waarlik lief? Want sê hy, pas my skape op. Het jy my waarlik lief? Laat my lammers wei. Nou hierdie herhaling van die stelling, het jy my waarlik lief, Simon Petrus, is so belangrik vir my en jou, want wat beteken dit om Jesus lief te hê? Wat beteken dit? Dis nie een spraakding nie. Dis nie een ding dat ek elke aand bid en vir hom sê ek het om lief nie. Nee. Dis een vrug. Dis een daad. Dis een hartsgesindheid, liefde. Jesus praat hier oor in Johannes 10. Johannes 10 vers 17. Jesus sê, daarom het die Vader my lief, omdat ek my lewe aflê om dit weer op te neem. Niemand neem dit van my af nie, maar ek lê dit uit myself uit af. Dit is liefde. Dit is liefde, geliefdes. Het jy my waarlik lief, Petrus? Eindelijk, het jy my lief, Simon? As jy my lief het, sal jy jou lewe vir my aflê. Jy sal nie soveel, jy sal nie meer so besig wees met jouself nie. Jy sal besig wees met my agenda wat ek het vir jou. Dit is liefde. Hierdie vers in Johannes 10 is my vreeslike konfronterende vers, want dit voel amper vir mens asof liefde is voorwaardelik, is wat hierdie vers vir ons leer. Daarom het die Vader my as Jesus lief. Ek lê my lewe af, sodat dit weer opgetel kan word. Sodat ek uit die doodheid kan opstaan. Dit is hoekom hy my lief het. Liefde is voorwaardelik. Hy het my lief, omdat ek bereid is om myself vir hom te gee. Ja. Hierdie is precies wat Simon nie is nie, en wat Petrus is. Jy sien, Jesus soek nie vir Simon nie. Jesus soek nie die Simon wat ingestel is op homself nie. Jesus soek die Petrus in ons almal, wat bereid is om nie te begin dink oor ons eie dood. Amen. En dan kry ons die einde van Jesus en Petrus se fisiese verhaal hier op aarde. In Johannes 21 vers 18, die laaste woorde eintlik maar wat Jesus vir Petrus sê. En die hart van vandagse woord word hier opgesom, geliefdes. Johannes 21 vers 18, voorwaar ek sê vir jou, toe jy jonger was, nee? Nou, stop het, toe jy jonger was, wat is sy naam toe hy jonger was? Toe hy nog 'n kind in die gees was, 'n baba in die gees was, was sy naam Simon. Toe jy jonger was, het jy jouself gegord en rondgegaan waar jy wou. Maar wanneer jy oud geword het, sal jy jou hande uitsteek en 'n ander sal jou gord en jou bring waar jy nie wil wees nie. Nou geliefdes, hierdie is 'n vers wat ek nou al jare lank lees en wat ek nog nooit regtig begryp het nie. En die afgelope paar dae is dit amper asof die Here
hierdie vers vir my kom verlig het op 'n totale nuwe vlak. Ek gaan dit net weer vir julle lees. Voorwaar ek sê vir jou, toe jy jonger was, het jy jouself gegord en rondgegaan waar jy wou. Maar wanneer jy oud geword het, sal jy jou hande uitsteek en 'n ander een sal jou gord en jou bring waar jy nie wil wees nie. En dit het hy gesê om aan te dui deur hoedanige dood hy wat Petrus is, God sou verheerlik. En toe hy dit gespreek het, sê hy vir hom, volg my. Met hierdie openbaring, Petrus, kan jy my volg. Nou hierdie is 'n kritieke oomblik in sy lewe. Dis 'n kritieke oomblik in my en jou lewe, geliefdes. En dit verduidelik vir ons eintlik die mooiste oor wat die werking van die Gees in ons lewe voorstel. Wat beteken dit om deur die Gees van God gevul te word? Wat beteken dit wanneer Matteus 3 sê, hy kom om ons met Heilige Gees, met die Heilige Gees te kom doop? Wat beteken dit prakties? Wat beteken dit presies wanneer Jesus sê, jy kan nie die Koninkryk van God betree as jy nie deur die Gees van God gelei word soos wind nie? Wat beteken dit vir ons? Jesus sê, dit gaan daaroor dat toe jy jonk was, toe jy nog 'n jong gelowige was, het jy jou pad saam met God geloop, soos wat het jou behaag het. Jy het die dinge gedoen waarvan jy hou, jy het die dinge gedoen waarmee jy gemaklik is. Jy het gereeld gestaan by die koolvure van jou lewe. Dis die dinge wat jy geniet. Maar daar is iets wat met jou gebeur. Daai is Simon se lot. Soos wat jy ouer geword het, het jy 'n Petrus geword wat 'n nuwe manier van dink het rondom wat God van hom verwag. En soos wat jy ouer word, begin jy jou hande uitsteek. En hierdie beeld van jy steek jou hande uit is 'n beeld van to submit. Die woord uitsteek, om hande uit te steek, veral in die Ou Testament, beteken om te buig. Nee? Hierdie is waaroor daardie skrif gaan in Johannes 12. As die koringkorrel nie buig en in homself sterf nie, kan hy nie veel vrug dra nie. So jy steek jou hande uit, jy laat toe dat die Gees jou neem na plekke toe waar jy nie wil wees nie. Yes, like. So hierdie ander een waarvan die skrif praat, jy steek jou hande uit sodat 'n ander een jou neem waar jy nie wil wees nie. Daai ander een is nie 'n ander persoon nie, nee. Daai ander een is niemand anders as Jesus wat jou bewoon nie. Dit is sy Gees wat jou kom lewens spreek. Dit, geliefdes, is hy wat jou neem wanneer jy volwasse word in die Gees, na die plekke toe waar jy nie wil wees nie. Jy sien, as jy jonk is, dan stap jy nog 'n pad wat vir jou lekker is, wat vir jou vlees lekker is, wat jou goed laat voel, wat vir jou goosebumps gee. Maar wanneer jy volwassenheid bereik, waar jy 'n Petrus word, waar jy stabiel die gemeente word van God, die uitgeroepene een, dan laat jy toe dat sy Gees jou neem na plekke toe waar jy nie noodwendig wil wees nie. En wat hierdie vers natuurlik vir jou ook sê, en hierdie is 'n konfronterende waarheid, geliefdes. Hierdie is 'n konfronterende waarheid, is dat as jou Jesus sê hier, die Gees neem jou na plekke toe waar jy nie wil wees nie. So as jy by 'n plek is waar jy wil wees, of wat vir jou gemaklik is, 'n plek wat jou dalk nie soveel brand nie, dan word jy dalk nie deur die Gees gelei nie. Want die Gees, geliefdes, die skrif sê mooi in Jeremia, jy is een van my favorite skrifte, is my woord, is my Gees nie soos 'n hamer, spreek die Here, wat die rots kom vermorsel nie. Sy Gees in ons lei ons na plekke toe van ware lewe, na plekke toe van ware rus. Maar verstaan vandag, daai lewe is nie noodwendig vir jou vleeslewe nie. Jou lewe lyk soos jou dood, en die Gees van God bring jou na daardie plek toe, bring jou na die einde van jouself toe. Sjoe.
En ek en jy moet met uitgespreide hande staan en toelaat dat die Gees van God ons neem waar ons nie noodwendig wil wees nie. Ons moet oorgee. En weet julle wat is vir my so mooi? Ek het nou vroeger gesê, hierdie proses van sifting, in die Ou Testament spesifiek, jy gooi nou die graan, die gebreekte graan binnen in jou siffie, en jy sift dit, en jy gooi dit in die lig op, en dan kom die wind, en hy waai al die kaf weg. Nee? Die wind waai die kaf weg. Jy sien, wanneer jy nie deur die Gees van God gelei word nie, geliefdes, dan is jy altyd bloot kaf. Maar die oomblik wanneer ons toelaat, dat die Gees van God ons lei, na die plekke toe waar ons nie noodwendig wil wees nie, ewe skielik, dan word die kaf, stikkie vir stikkie, ons gemakzones, word uit die weg uit geruim. Weet julle, ek wil net afsluit met so laaste gedagte, wat ek nou onthou. Weet julle wat so merkwaardig? Simon het sy, die eerste 3,5 jaar van Simon se pad, is hier die pad waar hy, waar het eintlik oor hom gegaan het, nee? Waar hy in sy, by sy koolvuur en sy gemakshuisie gestaan het en 'n pad gestap het wat vir hom gemaklik was. En ewe skielik na hierdie oomblik, van daardie oomblik af is daar iets wat in Simon se hart verander. Hy verander hier na Petrus toe. Dis amper asof die profesie wat Jesus vir hom gegee het, die woord wat Jesus vir hom gegee het, kry eers nou hier gestalte. Simon is nooit weer Simon nie. Van hier af, dwars deur die boek van Handelinge, tot en met sy dood, is sy naam altyd Petrus. Hy is die onwankelbare een, wat 'n nuwe uitkyk het rondom sy pad hier op aarde en rondom sy dood. Vir hom is sy dood nie meer iets wat by hom geroof word nie. Vir hom is sy dood die ruimte van verheerliking. Amen.